Gebed kalmeer stres. Stres is die oorsaak van baie siektes. Stres put jou liggaam uit en dit maak jou vatbaar vir baie soorte siektes. Maar gebed kalmeer stres. Gebed reken af met stres. Want gebed bring jou in God se teenwoordigheid. Wanneer die oë toegaan in gebed, gaan die hart oop. En wanneer die hart oopgaan, word jy bewus van God se vredevolle teenwoordigheid. En 'n ontmoeting met die Here vind plaas. 'n Ontmoeting met Hom wat rus gee vir vermoeide siele. Ja, wanneer 'n mens bid, kom staan die vredevors by jou stil. En hy maak die innerlike storm van stres stil. Filippense 4 vers 6 tot 7 beaam dit. Wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Soek jy daardie vrede wat alle verstand te bowe gaan wanneer jy stres? Dan moet jy bid. Gebed in die storm bring die storm van die siel tot bedaring. Gebed te midde van die storm bring God naby en die wind gaan lê. Die effek van gebed tydens enige stresvolle tye is 'n effek van vrede in jou hart en gemoed. Gebed kalmeer stres. Hoe groter die storm, hoe laer moet jy sak op jou knieë, sodat die siel kan verrys om te triomfeer bo die aftakelende effek van die storm. Here, ek bid nou vir mense in hierdie oomblikke. Al hulle sorges, al hulle angs, werp ons nou op U. Stuur dan nou in hierdie oomblik U heerlike en soete vrede wat alle verstand te bowe gaan. In die naam van Jesus Christus. U sal onderneem, die storm stil maak. In Jesus naam. Amen.